reeks het ek 50 ml concentrate, bol dips, sprays, baie verskeidenheid. Ek het floats, oozers, harde floats, so dis vir elke hengelaar kan kies wat hy van hou en hy kan dit dam toevat. Wat ook lekker is van die reeks, ek het jou gewone gere, jou pineapple, jou amandel, jou anijs en ek het ook unieke goed, soos een wit blitz, is een sterk spirits, ek het een Pac-Man wat een pineapple is en dan is al ook een barberstofie wat die mark gaan aanvat en selfs een barber oozerkie. En in die winter het ek al gekyk, die barber oozer vang nie noodwendig net barbers nie. Ons teken groot karpoog met hom, so wat lekker is, as jy een byt kry, weet jy nooit wat op die andere kant van jou lyf is. Ek gaan vir julle wys wat doen hierdie barberstofie in die water. Ek gaan net so klein bietjie gooi. Kyk wat maak hy. So hy maak 'n lekker wolk onder die water en die vis kan hom nie uitlos nie. Dat sy in die cherry op die koek is die barberstofie wat karp ook vang. Dan is hierdie oukie reg om water toe te gaan. Ek gooi nie te ver nie, ek dink hy is ingehaak op 65. En ons kyk of hy sy lekker kol aan die gang kry. Chappies. Een van die maniere hoe ek verkies om die barberstofie aan te wend is deur 'n deegie van hom te maak. Meeste hengelaars het reeds 'n deegie resep, so jy kan jou resep volg wat jy gewoonlik sal gebruik, soos wat jy 'n normale soetwit deegie of 'n gewone wit deegie sou maak. Ek gebruik semolina meel. Die hoofrede is maar dit is 'n baie grover tipe meel en dan wanneer jy jou deegie met hom aanmaak, is hy geneig om baie beter op jou hoek te klou. So jy kan koekmeel ook gebruik, baie mense sit suiker by, maar ek hou dit eenvoudig, ek gebruik net semolina. Ek het nie 'n spesifieke resep wat ek volg nie, ek maak hom maar op gevoel. So ek sit so 2 scoops of 2-3 scoops van die semolina in. Ek het so met dampwater geskep, want ek het nou nie, ek het net ijskoue water in die koelboks en ek wil nie die ijskoue water gebruik. Jy is geneig om die deegie bietjie hard te maak, so ek gebruik dampwater. En ek sit aan die begin baie min water by. Ek wil nie te veel nie, so ek sit so 'n halwe teelepel by, meng om deur, en dan gaan ek aanhou water by sit tot ek die regte tekstuur gekry het wat ek wil hê vir my deegie. Sodra ek my water deurgemeng het, vat ek sommer my hande en ek begin om deurmeng met my vingers. Hy is nou nog baie bros, so ek gaan nog bietjie water by sit. Want ek wil hom bietjie taaier hê as gewoonlik. Die rede hoekom ek hom taaier wil maak is, die barberstofie moet nog bykom wat nou weer 'n droë bestanddeel is. So ek gaan hom so bietjie taaier maak as wat ek normaalweg my deurgie sou gemaak het. En dan gaan ek hom tot op die regte tekstuur bring met my barberstofie. Weer eens het ek nie 'n spesifieke hoeveelheid barberstofie wat ek bysit nie. Ek skat hom altyd so met die oog. En dan ek gaan meer op die kleur wat ek probeer verkry. So ek wil my deegie lekker donker rooi maak. Laat hy kleur en geur afskei wanneer hy op die hoek is in die water. So ek sit maar so 'n halwe teelepel barberstofie by. Meng hom so bietjie deur met die lepel. En dan gaan ek maar sommer net weer my hande begin gebruik. So hy gaan nou my hande baie rooi maak.
En dan begin ek om net deur brei tot die barberstoffie heeltemal in die deeg en begin mooi meng het en hy 'n eenvormige helder donkerrooi kleur het. Dan moet jy ook kyk na die tekstuur, vooral met die semolina, dit voel of hy half krummels maak of amper klein klonte in die deeg. Dit is nie iets wat jy wil hê nie, jy wil hom brei totdat hy lekker sag en glad is, want dan kan jy hom baie lekker op jou hoek sit. En dan gaan ek net bietjie water by sit totdat ek nou die perfekte tekstuur vir my persoonlike voorkeur gekry het wat ek wil hê. As jou deegie te taai is, sit jy meel of barberstoffie by. As hy te droog is, sit jy water by totdat jy die regte tekstuur gekry het. En ek gebruik hom nou in kompetisies op Toys myne. Ek gaan van die stok af hardloop. O, Griet, Iwis, kyk, gaan met tafel. O. Ja, is 'n klein visie. Ek gaan sommer daai enetjie kry. Hier's 'n byt, Iwis, regs. Dit lyk of hy aan die onderste hoek gebyt het wat ek die deegie opgesit het. Ja, so hy werk mooi. Ek gaan hom nie net kry. En dan laastens sit ek my barberdeegie in 'n sommer 'n banksakkie of sommer 'n ou stropsakkie of iets wat ek gebruik het. Want so gaan hy vars bly, jy kan hom in jou koelboks bêre, jy kan hom oornag in die yskas bêre, hy moet maar koud bly. As hy te veel son kry, raak hy taai. En dan al wat ek gaan doen is ek gaan hierdie puntjie afknip met 'n skerkie, ek het sommer 'n naalknipper. Knip hierdie puntjie af en wanneer jy hom aanwen, dan druk jy hom net so uit. Gebruik hom, rol hom 'n wurmpie en sit hom aan jou hoek en dan kan jy begin visvang. Druk ek net vir my 'n stukkie van die deegie uit. Ek hou daarvan om hom eers lekker te rol in my vingers, seker te maak hy klou nêrens vas nie, want dan is hy ook makliker om op die hoek te sit. So wat ek dan doen is ek hou net op my floutie vas en ek begin op die punt waar my floutie is, begin ek met die deegie en ek draai hom al om die steeltjie van my hoek en teen die lyn op. Die kersie op die koek is maar net weer eens die barberstoffie, so ek sal sommer daai onderste hoek asie so in hom skit en dan my bol ook. So die oomblik wat daai aas onder water gaan lê, gaan daai barberstoffie begin afgee en dan gaan die hoek weer blootgestel wees reg om te hak. Perfect. Wel dan. Weer, ek gaan die wurms opsit. So is nog steeds daai gewone glyriet vleisstrop. En is 'n gewone size 8 hoekie. So ek vat die wurmpie. En ek ry hom net so deur die hoekie. Net so 3-4 keer. So dis basies hoe hy lyk. En dan doen ek dieselfde op die ander hoek. Ek ry hom net so deur. So wat ek hou van om te doen, partykeer is maar net se lees altyd is 'n conference ding. Men sit 'n floutie, ek sit sommer daai barracuda wat 'n garlic is. Sit ek voor.
Dan weet je, die worm kan nie afklim nie. En jy het garlic by 'n wormpie. En groter karpies en babers kan nie hierdie uitlos nie. Ek vat net die boonste hoekie, druk ek hom so terug in my bal. En dan vat ek die drilbit. Gooi dit so oor daai wormpie. Ek hou van as die wind so 'n bietjie optel soos nou, hou ek van om baie konsentraat te gebruik. En dan weer eens barberstofje. Ek vat sommer die hele ding so. En daar is hy.